Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Psalm 118:24 sê, dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Sjoe. Twee besonderse woorde. Laat ons daaroor juig en bly wees. Nou ek weet dat 'n mens nie elke dag bly is as jy wakker word oor die nuwe dag wat na jou kant toe kom nie. Mens is nie altyd lus om te juig oor die nuwe dag nie. Maar omdat hierdie dag deur die Here gemaak is, het ek en jy rede om opgewonde te wees en bly te wees. Elke nuwe dag is 'n geskenk uit God se hand, te midde van die uitdagings, die tekortkominge, die bekommernis, die onsekerhede, bly die waarheid vas staan. Dis lekker om te lewe. Hoekom? Want God het ons asem gegee, het ons krag gegee, het ons genade gegee om elke dag te hanteer. Die lewe is nie altyd maklik nie. Ja, ek weet. Daar is seisoene van vreugde en seisoene van trane. En tog kan ons soos die psalmdigter kies om bly te wees in die Here. Ons blydskap lê nie in omstandigheid nie, maar in die wete dat God lewe. En ek wil hê jy moet vanmôre, terwyl jy kombuis toe stap, moet jy so 'n huppel in jou stap kry. En terwyl jy jou koffie drink, wil ek hê jy moet fluit jou koffie drink. En as jy vanmôre so in die straat afry, dan steek jy jou hand by die venster uit en jy groet almal wat jy teekom. Hoekom? Want ek en jy kan juig en ons kan bly wees omdat hierdie dag aan ons geskenk is. Wanneer ons die son sien opkom, die sang van die voëls hoor, die liefde van familie ervaar en die goedheid van God raak sien, weet jy wat? Dan besef ons ons is geseënd. Elke dag bring nuwe geleenthede om God te dien, sy mense lief te hê en in genade te lewe. Dit klink miskien vanmôre vir jou soos 'n klise of soos iets wat ek uit 'n sprokiesboek vir jou wil lees. Maar dit is lekker om te lewe. Die lewe is 'n gawe en 'n geskenk uit die hand van die Here. Lewe daarom vanmôre met dankbaarheid. Doen jou werk met dankbaarheid. Doen jou werk met vreugde en vrede ten spyte van. Al sal die vyeboom nie bot nie, nogtans het ek rede om te jubel. Geniet die gawes wat God jou gegee het. Waardeer elke oomblik. Vertrou die Here. Here, vandag kies ek om opgewonde te wees en ek kies om bly te wees en ek kies om met 'n blydskap in my hart op te staan en vorentoe te beweeg. Here, dankie dat U my lig in my lewe is, dat U die bergvesting is en soos altyd die rots by wie ek skuil. Amen.